Hierdie week op Nisboere. Nisboere reis na die Noord-Kaap. By Prieska ontdek ons 'n juweel van 'n neutboerdery waar pistasje, amandel en pekanneute verbou word. En dig by Askam gaan kyk ons hoe kameelmelk geproduseer word. Plus in die Kaap gesels ons met heuningboere oor hierdie heilsame en deesdae skaars produk. Nisboere. Dink groot.